by die huis gekom en besef dat dit is donderdagmiddag en dit is wanneer ek gewoonlik my video's maak. En ek het laasweek donderdag nie 'n video gemaak nie, want ons skool het interlaag gehad en ons het oorgeslaap. So toe het ek ook nie 'n kans gekry nie. En toe ek weer besef dis weer donderdag, het ek gedink, laat ek hier invaar en ek vat sommer my devotional boek. Ek moet net iets kry, ek moet net iets kry om vir hulle te gee en ek lees en lees en lees en ek tog toe. Miskien moet ek praat van die vriendskap van Rut en Naomi en ek vat een van my gunsteling tydskrifte, die Leeftydskrif. En daarin soek ek toe 'n quick fix en ek besef toe dat 'n quick fix gaan nie werk met die Here nie. Dus dis nie hoe dit werk nie. So ek het toe besluit om maar eerder een van my getuienisse te gee wat die afgelope maand gebeur het. En dit was eintlik net so awesome en ek het dit eintlik glad nie met genoeg mense gedeel nie. Ek het so 2 of 3 Sondae terug by die kerk ingestap en een van die tannies waarvoor ek baie lief is, gevra, hoe gaan dit? Gaan sy op die vrouekamp wat in Maart gereël word? En sy sê toe, nee, sy gaan nog sien. En ek is voor op die wa en ek sê, ja, Maart is nog so ver om voor te beplan. Mens weet nie eintlik wat gaan gebeur nie. En sy sê toe, ja, dit en ook finansies. En ek draai toe net om en gaan terug. Toe ek huis toe kom daai middag, vra ek die Here of hy haar gaan help en of ek haar moet help. En as ek haar moet help, moet dit van hom afkom. Dit moet nie ek wees nie. So daarom as ek haar kaartjie borg vir hierdie vrouekamp, wil ek nie dit moet uit my salaris uitkom nie, want ek wil nie die een wees wat dit vir haar gee nie. Dit moet van God afkom. En soos julle op my Vernuwe Harte bladsy kan sien, maak ek hierdie sakke en plankies en so. En ek het dit eintlik begin want 'n vriendin het daarvoor gevra en dit is nou vreeslik fun vir my, so ek het net daarmee aangegaan en dit is so lekker. In my agterkop het ek soos gedink, wel, waar gaan dit anders vandaan kom? Maar gaan dit nie van bome af pluk nie. So ek het maar half gedink, wel, dit moet seker maar daarvan afkom. Die volgende dag het haar 'n vrouebestelling ingesit vir R175 so goed. En net soos 2 dae daarna het sy weer 'n bestelling ingesit vir soos nog R300 so goed. So nou het ek al R475, kort ek net R25 om hierdie vrou se kaartjie te kan koop. En op 4 dae later het haar vrou 'n bestelling ingesit vir R55 so goed en net daar binne 4 dae is die geld gemaak. En dit is net so awesome hoe die Here ons gebede antwoord en hoe hy dalk nie altyd antwoord wat ons dink hy moet antwoord nie, maar dat hy beloof in sy woord dat hy alles ten goeie vir ons sal uitwerk en dat hy vir ons lief is en dat hy vir ons omgee en dat as jy jou hartsbegeertes aan hom oorlaat, hy sal verstaan wat aangaan en dat die hartsbegeertes wat aan jou goeie plan gekoppel het, gaan waar word. Ek wil net vir jou sê dat hou moed en wees bly en wees altyd dankbaar en getuig daarvan as die Here vir jou iets goeds gedoen het. Ek hoop julle het 'n wonderlike week en volgende week sal ek ietsie beter hê. Bye!